Liewe vriende, ons groet u elkeen in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Dit is so 'n wonderlike voorreg om net weer eens saam met u te kan kuier rondom die woord van die Here. En ons is so dankbaar, altyd dankbaar vir die bediening van Kruiskyk, dat ons deel kan wees daarvan en dat ons deel kan wees van mense wat die woord van die Here net kan uitsaai na almal toe, sodat elkeen die geleentheid kan kry om die woord te kan hoor. So mag die Here vir u seën terwyl u ingeskakel is, en mag u daar waar u is, mag u ook die teenwoordigheid van die Here beleef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sê vir u so baie dankie vir alles wat u is, en vir alles wat u doen, en vir alles wat u beteken in ons lewens. Here, ons sê vir u dankie vir u goedheid en u guns in ons lewens. Ons sê vir u dankie vir die wonderlike wyse waarop u werk, en dat ons kan weet dat u is werksaam in ons lewens. En Here, ons bid in hierdie dag dat u ook nou met elkeen wat ingeskakel is, sal ontmoet, en dit is ons gebed, dat u liefde oor elkeen kom uitstort, dat u sal gee dat elkeen vandag sal besef hoe belangrik ek is vir die Here, dat die Here my lief het en dat die Here vir my omgee. Vader, ons bid nou vir iemand wat siek is, ons lig daardie persoon aan u op en ons vra u genade om te skyn oor daardie persoon, dat u, Here, genesing sal bewerkstellig. Ons bid vir iemand wat swaarmoedig voel in hierdie oomblik, en ons bid dat die gees van die Here, die krag van die Here oor so iemand sal kom en hom of haar sal oplig uit die diepte uit die donkerte uit, in die naam van Jesus, en dat u, Here, daardeur verheerlik sal word. Dankie, Here, dat u vir ons almal gedra het en bewaar het, en dankie dat ons hierdie voorreg kan het om so vrylik en met vrymoedigheid met mekaar oor die Here te kan praat, en dat ons as kinders van die Here mekaar kan bemoedig, en dat ons ook vandag vir iemand wat nog nie vir u ken nie kan sê, maak jou saak reg met God, want dis die moeite werd, en dis die beste ding om te kan doen. Here, dankie vir u woord wat u altyd getrou is om vir ons te gee, en vir u kinders te gee. Ons bid dan nou dat u die woord seën aan ons harte, dat u, Here, sal gee, dat ons sal hoor en sal verstaan, wat is dit wat die Here vandag vir ons wil sê. Seën u woord, en word u nou verheerlik in en deur elkeen van ons se lewens. In Jesus naam bid ons dit, en met baie dankseggingen. Amen. Amen. Nou, liewe vriende, ek wil graag net so een vers saam met u lees, en bietjie daaroor uitbrei vir u die agtergrond ook gee. So ek lees saam met u 2 Kronieke hoofstuk 16, en ons lees vers 9. 2 Kronieke 16, en ons lees vers 9. Dit sê die volgende: Want die Here, sy oë deurloop die hele aarde, om diegene kragtig te steun, wie sy hart onverdeeld op hom gerig is. Kom, ek herhaal dit. Want die Here, sy oë deurkruis die hele aarde, om diegene kragtig te steun, wie sy hart onverdeeld op hom gerig is. So, liewe vriende, as ons kyk na wat hierdie vers vir ons probeer sê, dan is hier 'n paar diep gedagtes in hierdie vers in opgesluit. En dit begin deur te sê dat die oë van die Here deurkruis die hele aarde. Nou, as iemand vir u sê, as 'n prediker vir u sê, dat die oë van die Here is op u, dan weet ek, dit bring onmiddellik angs. Dit bring onmiddellik die negatiewe, want dis hoe die duiwel werk. Die duiwel wil altyd die positiewe in 'n negatiewe verander. Hy wil altyd hê dat jy moet God vrees met 'n negatiewe gesindheid, in steede van om te vrees uit liefde uit. So, die oë van die Here is op jou. Jy weet, die onmiddellike ding gedagte wat by mense kom is, jene, as die oë van die Here op my is, dan sien hy mos alles. En al wat ons dink die Here sien is, al die verkeerde dinge wat ons doen. Vriende, dis nie wat hierdie vers bedoel nie. Dis ook nie wat hierdie vers probeer deurgee nie. Hy sê, want die oë van die Here deurkruis die hele aarde, om kragtig te ondersteun diegene wat met 'n onverdeelde hart na hom soek. Vriende, dit is positief. Dit is positief om te dink daaraan
Die Engels praat van toe en vrou. Met ander woorde, heen en weer beweeg die oë van die Here oor die aarde. Om wat te doen, liewe vriende? Om te kyk of daar iemand is wie hom nodig het. Om te kyk of daar iemand is vir wie hy kan versterk, vir wie hy kan aanraak, vir wie hy kan oplig. Is dit nie positief nie? Ek dink so. So liewe vriende, dink daaraan en dink aan hierdie vers vandag, dat die Here vir u wil sê, dat sy oë deurkruis die hele aarde, dat die woord wil sê, ek sien jou raak, jy's nie te onbelangrik nie, jy's nie 'n niks werd nie, jy's nie ongeteld nie, die oë van die Here is op jou. Weet jy, dit laat my so dink aan Hagar. Ek lees van Hagar daar in Genesis 16, dan lees ons dat Hagar vlug weg van haar meesteres Sarah af en van Abraham af, want sy voel dat hulle haar sleg behandel, en nou besluit sy gaan weggaan daarvan. Nou, ek hoor dit baie keer, elke week kry ek gebedsversoeke van mense, wat sê, bid asseblief vir my, dit gaan sleg by die werk, ek voel om net alles te los, en dan skryf ek terug, ek sal verseker bid, maar jy los nie jou werk nie, jy gaan nie so dom wees om jou werk te verloor nie, want die Satan wil vir jou swaar laat kry. As jy jou werk opgee, is die vraag, wie gaan kos op die tafel sit, wie gaan die ligte betaal, en dan kyk jy na ander mense, en dan word jy vir almal kwaad, want niemand wil jou mos help nie. Dis die duiwel wat wil hê jy moet jou werk los. So kom dit met Hagar, dat sy word ontevrede oor haar werkgewers, en sy besluit, ek gaan hulle 'n ding wys in. Hoe baie keer is ons nie ook maar so nie, so vol van onsself, dat ons sê, hulle gaan my mis. Die maatskappy sal nie kan aangaan sonder my nie, want ek het so baie werk gedoen, en dan dood jy môre, en hulle stel ander mense aan, hulle vergeet dat jy ooit daar was. So, Hagar het ook so gedink, dat hulle gaan my so mis, en toe loop sy, en niemand kom eens agterna nie. Niemand vra eens, uit waar is Hagar? Wat het verkeerd gegaan? Hoekom is sy daar nie? En hier gaan Hagar weg, en sy is vol van haarself, en dan vind sy uit, maar ek het niemand om na toe te gaan nie. Ek ken niemand na wie toe ek kan gaan nie. Waar gaan ek bly vandag? Wat gaan ek eet vandag? En waartoe gaan sy, liewe vriende? Sy gaan in die woestyn in. Sy gaan sit daar, en sy wens om dood te gaan. En dan gebeur die volgende. Die Bybel sê, en God het met haar gepraat. En hoor wat vra die Here vir Hagar, baie bekende woorde. Hy vra vir haar, Hagar, waar kom jy vandaan, en waarheen is jy op pad? Nou, as God daarom met jou kom praat, hier in die woestyn, waar jy alleen is, jy's kwaad eintlik nou vir almal, en jy sit hier in die woestyn, en God kom praat met jou, dan voel jy mos nou regtig, God is aan my kant. Nee, so wat sê sy vir God? Sy sê, dis my meesteres se skuld, dat ek hier sit. So hulle behandel my sleg, en dis hoekom ek gevlug het van hulle af, en dit is wat ek maak hier in die woestyn. Maar hoor God se woord, waar kom jy vandaan? Here, ek kom uit ontevredenheid, ek kom uit kwaadheid uit, en dis hoekom ek hier sit. Hagar, waarheen is jy op pad? Here, ek weet nie. Nou, hoekom begin jy 'n pad, wat jy nie weet, waartoe jou pad is nie? En nou wag sy vir die simpatie van die Here natuurlik, en hoor wat sê die Here vir haar, gaan terug, onderwerp jou aan jou meesteres, dien hulle. Met ander woorde, Hagar, jy's nog nie gereed om hierdie pad aan te neem nie. Ek, die Here, sal vir jou sê, wanneer jy hierdie pad moet aanneem, maar jy gaan terug en jy onderwerp jou. Dis asof daar geen simpatie is nie. Maar dan sê die Here vir haar, jy is swanger, jy gaan 'n seun baar, en ek gaan hom seën, en hy gaan 'n groot nasie word, maar gaan jy terug. En dan, liewe vriende, dis so pragtig, wanneer Hagar haar observasie maak, van wat hier in die woestyn gebeur het. Hoor net wat sê Hagar sê, ek het hom gesien, wat vir my sien. Ek het hom gesien, wat vir my sien. Verstaan nie nou, 2 Kronieke 16 vers 9, die oë van die Here deurkruis die hele aarde, en is op soek om kragtig te ondersteun, die wat met 'n onverdeelde hart op hom gerig is.
dank die Here, dat wanneer sy oë oor die aarde heen en weer gaan, dat hy mense in die woestyn van hulle lewens sien, dat hy mense op moedverloorse vlakte sien, dat hy mense in hospitale sien, dat hy mense in tronke sien, dat hy mense sien wat besig is om hulle eie lewens te wil neem, en dat hy gereed staan om hulle kragtig te ondersteun, want hy is die Here. Hy is die Here wat omgee, hy is die Here wat belangstel. Vriende, kom ek gee vir hierdie agtergrond van hierdie gedeelte en hoekom die Here hierdie woorde vir koning Asa kom gee het. As jy lees in twee hoofstukke vroeër, 2 Kronieke 14, dan lees ons hoe dat die Keteers gekom het en vir Asa omring het en hom aangeval het of wou aanval, en dan staan daar, ek is eerste keer wat ek het eintlik gesien, hoe dat daar staan, dat hulle leermag was meer as 1 miljoen. Hy gee die getal, meer as 1 miljoen, en dan sê die Bybel, en Asa het maar net 580.000 man gehad. So onmiddellik weet Asa, hy staan nie 'n kans nie. Daar's geen manier dat hy teen hierdie massa wat 2 keer soveel as hy is, dat hy met hulle kan veg nie. Maar hoor nou, wat het Asa gedoen, toe hy hierdie situasie sien, en besef, hy is nou, soos hulle in Engels sê, outnumbered. Daar is 'n manier dat hy kan nie. Dan lees ek hierdie volgende in vers 11 van hoofstuk 14, en Asa het die Here sy God aangeroep en gesê, Here, hoor wat sê, Here, niemand kan help soos U tussen die magtige en die kragtelose nie. Help ons, Here, onse God, want op U steun ons en in U naam het ons teen hierdie menigte gekom. Here, U is onse God. Laat geen sterfling naas U magtig wees nie. Here, ons kyk na U. Ons erken dat U is die enigste een wat 'n verskil kan maak tussen die miljoen en die 580.000, tussen die magtiges en die geringes. En weet jy, dan staan daar, dit sê nie eens hoe die Here dit gedoen het nie, maar daar staan daar, en die Here het die Keteers aangeval. Die Here het 'n slag onder hulle geslaan, sodat Asa net nodig gehad het om hulle verder weg te jaag en al die buit te vat wat daar vir hulle was. So met ander woorde, toe Asa 'n soortgelyke situasie gehad het, het hy na die Here toe gedraai en het vir die Here gesê, Here, ek kan nie, daar's nie 'n manier nie. En omdat die oë van die Here op die aarde gerig is, het die Here vir Asa raak gesien en die Here het vir Asa kom ondersteun. Nou, in hoofstuk 16 is dit 'n soortgelyke situasie. Die verskil is net hier, dat dit is Israel. Dis die 10 stamme van Israel, wat nou vir Asa aanval, wat vir Juda aanval, en wat hom wil doodmaak, en wat die res van hulle broers wil uitwis. En wat doen Asa nou? Dis weer 'n oorlog wat dreig. Hy is omring deur die vyand. Asa gaan na koning Ben-Hadad. Hy gaan na hom toe. Die Bybel sê hy het die goud en die silwer uit die tempel geneem, en hy het dit vir hierdie koning Ben-Hadad geneem en vir hom gesê, kom veg saam met my teen die Israeliete. En dit is terwyl hy wag vir die hulp wat gaan kom en gereed maak vir die oorlog, dat die Here 'n profeet na hom toe stuur wat vir hom sê, want die Here, hoor net hoe begin hy, want die Here, sy oë deurloop die hele aarde. So liewe vriende, die Here wil vir Asa hier kom sê, Asa, hoekom verander jy in strategie? Jy die vorige keer toe jy heeltemal magteloos gestaan het jy die Here aangeroep en die Here het jou gehelp. Die Here het vir jou onderskraag. Asa, wat het nou gebeur, dat jy na 'n koning toe hardloop, as 'n soortgelyke situasie op jou afkom? Die oë van die Here sien die situasie. Asa, die Here het geweet van hierdie situasie, en die Here het vir jou gewag, dat jy na hom toe sal draai, en dieselfde sal doen, as wat jy gedoen het, toe die Keteers op jou afgekom het. Jy het na God toe gedraai, jy het gebid, en vir die Here gesê, daar is nie krag in ons, teen hierdie menigte nie. Here, help ons. Asa, hoekom het jy hierdie keer nie na God toe gedraai nie, maar jy het eerder gekies om na 'n wêreldling te draai om vir jou te help?
Liewe vriende, ek weet nie wat u deurgaan nie. Ek weet nie wat u beleef op hierdie oomblikke nie. Maar wat ek wel weet, hierdie wêreld en die lewe is wreed, as ek het so kan noem. Die dinge wat met mense gebeur, dit gaan jou verstand te bowe. U weet mos maar die gesegde, dat jy dink altyd jou probleem is die grootste, totdat jy iemand anders se probleem hoor, en dan kom jy agter, jy het eintlik nie 'n probleem nie. En so het ek die afgelope tyd beleef van mense se hartseer en se pyn waardeur hulle is, en waarmee hulle nog steeds te doen het. En dan is die vraag altyd, wat doen jy in so 'n situasie? Wat doen jy wanneer hierdie ongeluk oor jou afkom? Wat doen jy as die vyand jou omring en hy wil jou geloof dooddruk en hy wil jou negatief teenoor God maak? Wat doen jy? Jy draai na die Here toe. Jy erken dat die Here weet van jou. Jy erken dat die Here daar is om vir jou te help. Jy draai nie weg van die Here af nie. Want so maklik gebeur dit, dat ons die Here blameer vir die situasie, vir die omstandigheid, dat jy kwaad is vir die Here, omdat hy dit toegelaat het, en jy vergeet, hy weet alles. Vriende, die ongeluk, die hartseer, die pyn, wat oor ons lewens kom, dit word nie deur God gestuur nie, dis nie God wat het beplan vir jou nie, hy weet dit gaan gebeur. En omdat hy weet dit gaan gebeur, is hy daar vir jou en vir my, om vir ons kragtig, sê die Bybel, kragtig te ondersteun, wie met 'n onverdeelde hart op hom gerig is. Ek dink aan 3 dinge wat sommer in 1 week gebeur het, wat na my toe gekom het, mense wat ek ken, wat baie kosbaar is. Maar die een geval was hierdie mense se dogter, pragtige 31-jarige meisiekie, wat gereed was ook om nog te trou en so aan. En sy was baie fiksheidbewus en het baie gedraf en sy het gaan draf. Die middag nog het sy gaan draf en mense het haar gesien, hulle het vir haar gewaai. En die volgende dag, toe hoor hulle, sy's dood. Daar het net skielik komplikasies ingetree, so gesond soos wat sy was, en binne bestek van 'n uur, dat hulle gejaag het hospitaal toe met haar, toe sy dood. En die vraag het by my opgekom, toe ek daar by hulle sit, die ouers sit, toe kom die vraag by my op, wat sou ek gemaak het? Nou ek weet, ons sê vir mekaar, ons moet na die Here toe draai, ons moet op die Here hoop. Maar wanneer jy met hierdie seer en hierdie pyn in jou lewe sit, wanneer jy met hierdie teleurstelling sit, hartseer sit, dan is die vraag, wat doen jy? Want jy sien, dan voel dit vir jou, jy het niemand wie jy kan vertrou nie, jy het niemand na wie toe jy wil gaan, niemand wat verstaan nie, en wanneer jy by daardie persone sit, dan weet jy, daar's niks wat jy vir hulle kan sê nie, daar's niks troostwoorde wat op daardie oomblik in jou gedagtes kan opkom, om vir so 'n paartjie te gee nie, dis net die Here wat dit kan doen. In dieselfde week, word iemand anders se seun siek, terwyl hy saam met sy pa werk, en hy bou koors op, en sy ma sê vir hom, kom, ons moet hospitaal toe gaan, ons moet daar uitkom, dat hulle kan kyk wat is fout, en hulle is op pad na die hospitaal toe, en nie ver van die hospitaal af nie, kom daar 'n motor in die verkeerde baan op, en 'n kop-aan-kop botsing. Die mamma is in 'n koma in die hospitaal, haar suster wat saam met haar is dood in die ongeluk, haar seun lê waar hy maar net 'n koors gehad het, lê met gebreekte bene, rugwervels en dinge in die hospitaal, en dan weer eens vra jy die vraag, as hierdie dinge in jou lewe gebeur, wat doen jy? Waartoe gaan jy met al hierdie dinge? En die Bybel sê vir ons, liewe vriende, die oë van die Here deurkruis die hele aarde, en ek weet, as mense dit nou hoor, dan wil hulle sê, nou hoekom het God nie al hierdie dinge gestop nie? Hoekom keer God nie dat hierdie dinge gebeur nie? Liewe vriende, dis tyd dat ons besef, met wat se vyand ons te doen het. Ons het met die duiwel te doen, hy wil jou moer, hy wil jou doodmaak. Hy wil jou vreugde steel, hy wil jou toekoms van jou wegvat, hy wil jou geloof uit jou hart uitruk as hy kon, want hy wil nie hê dat jy op God moet vertrou nie. Ek hoor van hierdie bestuurder op hierdie plaas waar daar 'n brand ontstaan het onder die koring,
En hy moes probeer om hierdie brand te stop, en hy het 'n brandpad probeer sleep daar, dat die brand nie verder kan gaan nie, en toe ongelukkig het, of die trekker het gaan stol, of hy het te na aan die vlamme gekom, en die vlamme het hom oorweldig, en hy lê in die hospitaal en veg vir sy lewe, 2 klein kindertjies, pragtige vroukie wat vir hom wag, en dan kom die vraag weer, hoekom? Wat doen jy? Het die Here dan nie daarvan geweet nie? Gee die Here dan nie om nie? Waarom laat hy hierdie hartseer en pyn in die wêreld toe? Liewe vriende, die Here wil vandag vir my en vir u dood eenvoudig sê, my oë is op jou, vertrou my. En dit is wat hy hier sê, om die kragtig te ondersteun, wat met 'n onverdeelde hart op hom vertrou. 'n onverdeelde hart. Jy sien, liewe vriende, te veel is, en ons moet dit erken. Ons sal gewoonlik sê, ons bid oor elke saak, ons bid oor elke situasie. Maar hoe baie keer gebeur dit nie, dat terwyl ons bid vir 'n situasie, kom soek ons hulp aan hierdie kant ook. Kom vra ons hier, ag, wil julle nie vir my help nie, ek sit met hierdie krisis, ja, ek het vir die Here gevra, maar dit lyk die Here vat bietjie lank, kan julle nie help nie? En weet jy wat, liewe vriende, wat ons nie besef nie, as jy vir die Here gevra het vir hulp, dan moet jy hom toelaat om die hulp te verleen. Die oomblik wat jy na iemand anders toe gaan, na mense toe gaan, om ook hulp te verleen, weet jy wat doen die Here? Hy staan terug. Hy staan terug, want hy is nie in kompetisie met iemand anders nie. Die Here kompeteer nie vir ons liefde nie. Hy kompeteer nie vir ons aansien en vir ons hande klap of enigiets van die aard nie. Die Here laat jou toe om jou vertroue te stel in wat jy wil en in wie jy wil. Maar as jy onverdeeld met jou hele hart op hom vertrou, dan sal hy jou nooit ooit teleurstel nie. Die vraag is net, is ons daarvoor gereed? Is ons gereed om die Here te vertrou met alles wat in ons is? Of is ons altyd maar besig met hierdie menslike manier van dinge doen, terwyl ek bid, soek ek hulp op 'n ander plek? Liewe vriende, die oë van die Here deurloop die hele aarde. Ek kan dit nie genoeg sê nie, maar dit is die wonderlikheid van, hy weet van jou. Hy is bewus van wat in jou lewe aangaan, en hy gee om, en hy stel belang in jou, en hy wil vir jou help, my liewe vriend, maar die vraag is, kry ons dit reg, om ons volle vertroue in hom te stel? Of is hy altyd in 'n kompetisie in ons lewens? Moet die Here veg vir ons guns, en vir ons vertrou ek, of vertrou ons hom blindelings, soos wat 'n kind sy ouer vertrou ons ook so die Here. Ek dink so aan Nathanael. Nathanael word deur Filippus geroep, die Here roep vir Filippus, kom volg my. Filippus dink, wag, ek gaan gou vir Nathanael kry, hy sit daar onder die vyeboom en doen niks, ek gaan hom kry. Hy sê vir hom, kom, ek het die Messias gevind, kom ons volg hom. En dan kom Nathanael daar by Jesus, en Jesus sê vir hom, hier is nou 'n Israeliet, in wie daar geen bedrog is nie. En Nathanael sê vir Jesus, en hoe ken u vir my? Nou hoor wat sê Jesus vir hom, voordat Filippus jou onder die vyeboom gesien het, het ek jou al geken. My oë is op jou. En so, liewe vriende, is dit wonderlik om te weet dat die oë van die Here op ons is, nie om ons sondes raak te sien nie, nie om iets te kry wat hy teen ons kan gebruik nie, maar om te kyk of ons harte onverdeeld op die Here gerig is. Hoe kry ek my hart onverdeeld? Dis om het skoon te maak van enigiets anders wat wil kompeteer vir God se aandag in my lewe. Is om my hart skoon te maak, om eerlik te wees met myself oor enige ding wat my geestelik wil aftrek, wat my swak wil maak, om te erken as daar sonde is in my lewe, om te erken as daar ongeloof in my lewe is, om te erken as daar dinge in my lewe is, wat ek so lief geraak het voor, dat my eerste liefde nie meer by God lê nie. Liewe vriende, die Here wil jou kragtig ondersteun, as jy net bereid is, om hom te vertrou, met jou hele hart. So weer eens, ek weet nie wat u beleef nie, u weet nie wat ek beleef nie, ons kan nie in mekaar se lewens sien nie, maar die Here wil vandag vir u sê, ek gee om vir jou,
my oë is op jou, ek is gereed om jou kragtig te kan ondersteun. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons sê vir U so baie, baie dankie om te weet dat U die Here is, wat bewus is van alles wat hier op aarde aangaan. En dat U, Here, betrokke is in ons elkeen se lewe. U kyk vandag, wie is daar wat met 'n onverdeelde hart na die Here roep, en U sal hom hoor en verhoor. Ek bid daarom nou vir iemand, wat nou voel, ek is midde in 'n stryd, en ek vra dat U daardie persoon help, om nou, hierdie oomblik te sê, Here, wees my genadig. Ek het niemand anders nie, maar U maak die verskil. My oë is op U, soos wat U oë op my is. Amen. Amen.